Aspoestertjie. Eendag was daar 'n beeldskone meisie met die naam Aspoestertjie. Sy is so goed, dat selfs die muise en die voëls haar vriende is. Soggens wek die gesing van die voëls waaruit haar mooi drome. Aspoestertjie woon saam met haar wrede stiefma en haar twee stiefsusters, Anastasia en Drizella. Hulle behandel haar soos 'n huishulp. Aspoestertjie moet al die kookwerk, naaldwerk, opwas en skrokwerk doen. Haar 6 stiefsusters doen nooit 'n steekwerk nie. Op 'n dag kom daar 'n bode van die paleis by hulle huis aan. Hy bring 'n brief van die koning. Die stiefma lees die brief. Die koning hou vanaand 'n danspartytjie vir die prins. Elke meisie in die koninkryk is genooi. Dan mag ek ook gaan, roep Aspoestertjie uit. Haar stiefsusters lag. Verbeel jou, Aspoestertjie wil met die prins dans, gegil Drizella. Sy moet maar liewer met 'n besem dans, voeg Anastasia by. Maar die brief sê tog elke meisie is genooi, hou Aspoestertjie vol. Ja, dis so, stem die stiefma saam. Jy mag gaan, as al jou werk klaar is, en as jy iets het om aan te trek. O, dankie, sê Aspoestertjie. Sy hardloop op na haar kamer toe. Aspoestertjie pluk 'n rok uit haar trommel uit. Dit was my ma se rok, vertel sy vir die muise. Is dit nie fraai nie? Dit kort net 'n tikkie versiering. Aspoestertjie se muise het haar nog nooit so gelukkig gesien nie. 'n maarmuis met die naam Jak, meen Aspoestertjie gaan die mooiste meisie op die dans wees. 'n vetmuis, Gas, stem saam. Aspoestertjie haal haar werkmandjie uit. Ek kort net 'n serp en krale, sê sy. Net toe, roep haar stiefma. Aspoestertjie! Aspoestertjie hardloop onder toe. Aspoestertjie was die vloere, beveel haar stiefma. Maar ek het hulle gister gewas, sê Aspoestertjie. Nou ja, was hulle weer, snou die wrede vrou haar toe. Stof die gordyne af, was die vensters en maak die naaldwerk klaar. Die muise kry Aspoestertjie jammer. Aspoestertjie doen dit. Aspoestertjie doen dat, sê Jak. Arme Aspoestertjie sal mos nie tyd hê om haar rok reg te maak nie. Dis sommer haar stiefma se verskoning om haar nie na die dans te laat gaan nie. Arme ou Aspoestertjie, stem Gas saam. Een van die muise het 'n plan. Hoekom maak ons nie die rok vir Aspoestertjie reg nie? Ons kan dit mos doen. Al die diertjies stem in om te help. Gas en Jak sluip na die stiefsusters se kamer toe. Drizella en Anastasia is besig om vir die dans reg te maak. Hierdie serp is oud, sê Anastasia. Hierdie krale is aaklig, sê Drizella. Hulle gooi hierdie goed van hulle weg. Gas en Jak vat die serp en die krale. Pragtig, pragtig, roep Gas uit. Sst, sis Jak. Hy's bang hulle maak dalk vir Lucifer, die kat, wakker. Maar die muise kom veilig in die dakkamertjie terug. In 'n japtrap is elke bikkie en potjie aan die werk. Die diertjies meet en sny en naai terwyl hulle werk. Help Aspoestertjie haar stiefsusters met hulle aandrokke. Dan is dit tyd om na die dans te gaan. Jene Aspoestertjie, spot haar stiefma. Jy's nie klaar nie. Sis tog. Aspoestertjie stap stadig op na haar kamer. Ag, nou ja, wat 'n koninklike dans sodanig. Dit sal tog net ongesellig en vervelig wees, sug Aspoestertjie. Ai, so wonderlik. Maar haar rok is nie klaar nie, sy kan nie gaan nie. Aspoestertjie maak haar kamerdeur oop.
Verrassing! Roep die muise en die voëls. Aspoestertjie is seker sy droom. Haar rok is pragtig. O, dankie, sê sy vir die vriendjies. Sy trek die rok aan en hardloop ondertoe. Is my rok nie fraai nie? Mag ek na die dans gaan? Vra Aspoestertjie. Anastasia en Drizella staan verstom. Maar, sy kan nie. Nou ja, ons het daarom 'n ooreenkoms gehad, begin die stiefma. Maar toe herken die stiefsusters die goed wat hulle weggegooi het. My swerp, skree Anastasia. My krale, gil Drizella. Die susters skeer Aspoestertjie se rok, soos hulle die serp en die krale afpluk. Aspoestertjie staan daar met haar rok aan flarde. En daar gaan Drizella en Anastasia saam met hulle ma na die dans. Aspoestertjie hardloop tuin toe. Sy probeer om haar mooi drome te onthou, maar sy glo nie dat hulle ooit waar sal word nie. Haar dierevriende het haar nog nooit so ongelukkig gesien nie. Daar's niks meer waarin ek kan glo nie. Niks, huil Aspoestertjie. Sy sien nie die liggies wat om haar skitter en dans nie, maar Jak en Gas sien dit. Hulle kan hulle oë skaars glo. Die liggies verander in 'n vriendelike vroutjie. Die vroutjie streel oor Aspoestertjie se hare. Sy sê, jy moet in iets glo, anders kon ek nie hier wees nie. En hier is ek tog. Droog gerus jou trane af. Nou waar het ek nou weer my staf gesit? Die vroutjie is Aspoestertjie se towertannie. Alles wat sy nodig het om Aspoestertjie te help, is sommer daar in die tuin. Die towertannie waai haar staf. Bibbidi bobbidi boe. Die 4 muise word 4 wit perde. Bibbidi bobbidi boe. 'n Pampoen verander in 'n pragtige koets. 'n Perd word 'n koetsier en 'n hond word 'n lakei. Die towertannie is baie na haar skik. Spring in, skaatjie, ons moet nou baie gou maak, jaag sy haar aan. Maar wat van my rok? Begin Aspoestertjie. Goeie griet, kind, jy kan mos nie so gaan nie, sê die towertannie. Bibbidi bobbidi boe. Skielik het Aspoestertjie die rok van haar drome aan. En aan haar voete het sy skoentjies van glas. Die towertannie sê, soos met alle drome, hou my towerkrag nie vir altyd nie. Om middernag eindig die towerkrag. Aspoestertjie beloof om voor middernag tuis te wees en weg is sy op pad na die dans. Die dans is al reeds aan die gang. Die koning is glad nie gelukkig nie. Hy wil hê sy seun moet trou. Die prins het reeds met al die meisies gedans, maar hy het nie op een van hulle verlief geraak nie. Liefde met die eerste oogopslag kom net in feeverhale voor, sê die hertog van die koning. Juist toe maak Aspoestertjie haar verskyning. Die prins verwonder hom aan haar. Dis nou die meisie van sy drome. Die prins vra Aspoestertjie om met hom te dans. Aspoestertjie en die prins dans heerlik saam. Almal wonder wie die pragtige meisie is. Ken ons haar? Vra Drizella. Dit lyk of die prins haar ken, sê Anastasia vol afguns. Sy lyk vir my nogals bekend, sê die stiefma. Na die dans gaan wandel Aspoestertjie en die prins in die tuin. Hulle raak verlief. Skielik slaan die horlosie 12 uur. Ek moet gaan, roep Aspoestertjie uit. Wag, roep die prins. Maar Aspoestertjie durf nie wag nie. En terwyl sy weghardloop, verloor sy haar een glas skoen.
Die prins wys die glasskoen vir die hertog. Vind die meisie wie se voet in hierdie skoen pas. Met haar wil ek trou, sê die prins. Intussen het Aspoestertjie se rok weer in vodde verander. Die koets is nou 'n pampoen, die perde het weer muise geword en die koetsier en die lakai het weer in 'n perd en 'n hond verander. Al wat Aspoestertjie oor het, is die een glasskoen. Die hertog soek die hele koninkryk deur vir die meisie wie die skoen pas. Almal weet al dat die prins met daardie meisie wil trou. Toe Aspoestertjie dit hoor, staar sy droom verlore voor haar uit. Die stiefma sien dit. Sy wil nie hê dat Aspoestertjie met die prins trou nie. Daarom sluit sy vir Aspoestertjie in haar kamer toe. Die stiefma steek die sleutel in haar sak en stap weg. Gas en Jak sien dit alles. Ons moet daardie sleutel in die hande kry, roep Jak uit. Gas stem saam. Die twee dapper meise slaag daarin om die sleutel uit die stiefma se sak te gaps. Hulle soog om die swaar sleutel by die steil trap op te kry. Jak en Gas moet nou gou maak. Die hertog het nou net daar aangekom. Sy lakai dra die glasskoen. Anastasia pas die skoen aan. Haar voet is hopeloos te groot. Daarna probeer Drizella. Haar tone gaan nie eens in die skoene nie. Is daar enige ander meisies in die huis? Vra die hertog. Daar's niemand anders nie, antwoord die stiefma. Die hertog is op die punt om te vertrek. Toe Aspoestertjie met die trap afkom, Jak en Gas het haar vrygelaat. Mag ek die skoen aanpas? Vra sy. Maar die wrede stiefma pootjie die lakai. Hy val en die skoen spat aan skerwe. Gelukkig het Aspoestertjie die ander glasskoen. En natuurlik pas dit perfek. Aspoestertjie en die prins is kort daarna getroud. Aspoestertjie se droom het waar geword. En Jak en Gas is nie verbaas nie, want hulle het mos altyd geweet, dat as jy maar net aanhou glo, sal jou drome waar word. Fluit, fluit, my storie is uit.